Hier word seker baie gebid. Ja, ons as jeugleierspaar moet baie bid, want baie van die jong mense wat op 'n Vrydag aand kom, kom nie kerk toe nie. Hulle kom uit alle oorde uit. So hulle kom met hulle probleme, hulle kom met hulle dinge wat nie lekker is by die huis nie. Dan moet ons in gereedheid staan om hulle te kan bedien op die vlak waarop hulle is. Dit is my wonderlik dat julle daai besef het van, jy weet, dit help nie hulle kom hier aan en dis 'n stywe ding en dis kerk en al daai dinge en jy moet hulle op hulle vlak kan bereik. En ek glo dat die Here gaan hierdie jeug so uit sy nate uit laat bars. Sê net gou vinnig vir my, bly julle ook in Meyerton of bly julle hier? Ons bly in Meyerton. En maar julle is geseënde mense wat so op en af ry. Mag julle voertuig nog baie kilometers vir die Here af lê en mag julle jeug groei en groei en bloei en mag daar 'n tyd kom wat julle twee sal terugsit en sê, "Wow, kyk hoe die Here gewerk." Ja, dit is ons begeerte dat harte verander word. Amen. Dat Amen. hierdie jong mense moet besef Jesus is vir my alles. As jy 'n boodskap kan gee vir die jong mense daar buite, wat sal jy vir hulle graag wil sê? Ja, ek sal vir hulle sê en hulle moet graag by Jesus uitkom. Amen. En hulle moet uitreik na hom toe. Daar is hy. Dis die belangrikste. Pragtige mense hierso by Teens for Christ, Lede in Christus Heidelberg. Wat 'n voorreg. Baie, baie dankie. Dankie.